Ek het graad 2 kwartaal 1 gekies soos aangedui op bladsy 52 in die KBV. Hierdie is my bewegingsstasie. Ek gaan die eier en resies balanseer waar leerders 'n klein eier op 'n houtlepel balanseer van punt A tot punt B. Hulle gaan dan van punt B na punt A toe stap op 'n reguit lyn terwyl hulle die boontjiesak op hulle kop balanseer. Die doel van die leerders is dat die leerders leer hoe om voorwerpe te balanseer terwyl hulle vorentoe beweeg sonder om beheer te verloor. Dit bevorder hulle konsentrasie, liggaamsbeheer en ruimtelike bewustheid. Ek maak gebruik van 'n houtlepel wat ek aangekoop het en geverf het met 'n klein houtballetjie wat dieselfde kleur geverf is as die houtlepel. Ek maak ook gebruik van boontjiesakke wat ek self gemaak het met klippies. Hier wys die flitskaart soos aangedui as stasie 1.